Goeiemôre, good morning. My naam is Andre Pieter en ek se naam is Stikkie is ja. Kom, pap toe. Familie, vriende, dis goed om weer in te tap. Jammer, ek was so besig, ek kon nie julle geupdate het nie. Maar ek bevind myself in die George by-election Ward 16. Ja nee, ons gaan bietjie lekker wees vandag hierso. Ons gaan 'n kaakheid hê. Canvassing. Die week was mal geweest. Dit was harde werk. So bietjie kop en kop gestamp met die PA van tyd tot tyd. Hulle het so bietjie hulle dingetjie probeer ons goedes van Raila bring, maar ons bly gefokus. Yes, ons bly gefokus en ons is vanmôre hierso in George en waar ons lekker kakheid gaan hê en ons gaan bietjie canvas later in die dag. Ons gaan bietjie lekker is. Maar die ding ruk hier so in die George. Nee, die ding ruk in die George. Ons het 'n goeie wen gehad daar in die Wesstreek. Langeberg en Cederberg, ons het 'n goeie tyd daar gehad. En ja, ons is vanmôre is ons hierso in George. Ons is in George, ons is in George. Dit is 'n mooi dag. Toe ek in George kom, toe reën dit geweldig. Dit het goed gereën so in George. Ons het eers gister mooi dag gekry en vandag en nog 'n beter dag as gister. So ja, ons maak die beste van wat ons kan doen. En ja, ek het net so 'n bietjie ingetap. Daar was regtig die kans om julle op hoogte te hou oor waar en wat ons doen nie. Dit was net bietjie mal geweest aan my kant. Ja. Maar ja, ons is aan die gang. Ons is aan die gang hier so in George is ons aan die gang. Ek sal nie kan heeltyd live wees nie, want ek is besig op die soundbakkie. So dit is bietjie moeilik vir my om live te gaan, want ek is ook 'n DJ. Halleluja, ek is ook 'n DJ hierso waar ek sound maak. Ja, so George by-election is geskeduleer vir die 10de en die 11de. 10de Special Votes dag op Dinsdag, eerskomende Dinsdag. En dan het ons die election day van die 11de, Woensdag. En ons sien uit na 'n geweldige goeie kontestasie tussen die verskillende partye en vir die lekker mense van George, dis belangrik om hierdie ene reg te kies. Die mense van wyk 16 het 'n geleentheid soos die ander twee wyk 4 in die Wesstreek daar in Bonnievale en Lange en Cederberg waar ons die dinge se die wyke gewen het. So dit is belangrik vir ons om hierdie ene deur te druk. Ons gaan 'n lekker tyd hê. Die mense het my nodig. Ek tap lê later weer in. Môre my vrou, môre my vrou. Ek sien my vrou is hier live saam met my. Baie dankie. My naam is Andre Pedro en die ding se naam is Stikkie is ja. Kom pad toe.